Hallo julle. Ek hoop julle kan goed genoeg sien. Ek staan nou in 'n ander vertrek want dit het 'n bietjie moeilik geraak waar ek van tevore gewerk het. Maar ek glo darm julle sal goed genoeg kan sien. Ek gaan nou, ek het gesê ek gaan net 'n foto stuur van die memo, maar ek gaan dit baie vinnig wel met julle deurgaan. Dan weet ons dat julle dit verstaan, maar dan gaan ek vir 'n rukkie nou glad nie aan die lang deel werk nie, behalwe om so tussendeur vir julle net 'n paar hersieningsgoedjies te gee. En die volgende les gaan oor breuke. Ek sal dit vir julle so gou as moontlik aanstuur. OK, ek skryf maar gou-gou weer daar. Julle moes, hoop ek, onthou het om te skryf Dave. Ek moet nou net kyk vir die Afrikaans. En Dave deel. Jy hoef dit nie te skryf as jy dit al mooi kan onthou nie. Mel, maal, meisie, minus en Bob bring af. Ek skryf nou 'n bietjie lelik. Ek wil nie die video te lank maak vir vandag nie. Right. 3 3 gaan in 5 in, of 5 gedeel deur 3. 3 gaan dan 1 keer, né? Dan moet ons maal. 3 maal 1 is 3. Dan moet ons minus 5 minus 3. Ek het nou so lelike lang liniaal hier wat moeilik werk, maar ja. 5 minus 3 is 2. Dan sê Bob, jy moet afbring. Dan kom 6 af. 3 gaan in 26 in, of 26 gedeel deur 3. 3 gaan daarin. Hoeveel? Wat is algemaal 3? 3 maal 8 is 24, nee. Nou moet ons hom toets maal. 3 maal 8 is 24. O ja, ons het dit gedoen, hoop ek. En as is minus, nou, 6 minus 4 is 2, 2 minus 2 is 0. Dan bring ons die 1 af. 3 gaan in 21. Dis nou weer deel. 21 gedeel deur 3 is 7. 3 maal 7 is 21. Minus. Jy moet altyd werk tot aan die einde, tot jy nie meer iets kan afbring nie. So 1 minus 1 is 0, 2 minus 2 is 0, en Bob bring af, daar is nie meer iets om af te bring nie. Goed, kom ons kyk gou-gou die volgende som, Dave deel. 9 gedeel deur 4, of ons moet kyk hoeveel keer gaan 4 in 9 in, en dit is 2 keer. Nou moet ons maal om te toets. 4 maal 2 is 8. Dan moet ons minus, 9 minus 8 is 1. Waar ons was nou by die minus, en dan moet ons nou weer afbring, 9. Weer van vooraf, Dave deel. 19 minus gedeel deur 4, of hoeveel keer gaan 4 in 19, en as jy mooi tel en jou goedjies ken, of jy het jou 4 maal tafels geskryf, dan gaan jy weer, dis 4 keer. Want as jy kyk na Mel, 4 maal 4 is 16. Dan minus ons 9 minus 6 is 3. Dan bring ons af 6. En as jy jou 4 maal tafel ken, Dan weet jy 36 gedeel deur 4 is 9, nee. 4 maal 9 is 36. Terwyl ons nou hier is, ek dink, na elke som of na elke twee somme miskien kan jy die pause druk en dan net jou verbeteringe doen, maar jy gaan nie plek hê nie, so jy sal dit net op die volgende bladsy dan net moet doen, hoor. So moenie eers als deurkyk en dan jou verbeteringe doen nie. Doen sommer jou verbeteringe terwyl jy terwyl ons besig is, dan druk jy elke keer die pause. Nou goed, nou gaan ons sien, ons wil deel. En 7 kan nie in 6 ingaan nie. Daarom gaan ons nou al twee gebruik. 67. Hoeveel keer gaan 7 in 67 in? Ek hoop jy het jou tafels 7, 14, 21, 35 ensovoorts ensovoorts geskryf. En as jy dit nou gedoen het, dan gaan jy weet 9, want jy gaan weet, as jy dit maal, 7 maal 9 is 63. Nee. En as jy 63 het, gaan jy nou minus. Oeh, daai streepie is eintlik nou, lyk nou asof jy daar so streep daai het, maar dis net omdat jy die hele getal moes gebruik. 7 minus 3 is 4, 6 minus 6 is 0. Nou bring jy af. Dave deel 43. Hoeveel keer sal 7 nou daarin gaan? Ken jy jou tafels? Het jy neergeskryf? Jy gaan nou weet, dit is, kan iemand vinnig sê, o, ek het dit klaar geskryf, so dit sal nou nie lekker werk nie. 7 maal 6 is 42. En weer die lang dik liniaal. 3 minus 2 is 1. Nou sê Bob, jy moet afbring, maar daar is niks om af te bring nie, en 7 kan nie meer daarin gaan nie. So dan is dit res 1. Reg. Nou die volgende een, jy kan nou pause druk en gou-gou jou verbeteringe doen. Ek moet net onthou om die 1 daar te skryf, res 1. Goed, 7 gaan in 8 in, 1 keer. Kom ons toets hom met die maal, 7 maal 1 is 7, in ons minus. 8 minus 7 is 1, Bob bring af. 7 gaan in 19 in 2 keer, want 7 maal 2 is 14. Ons het nou 7 maal 2 gemaal, nou gaan ons minus. Ons moet nou kyk, as die antwoord groter is as 7, dan gaan dit verkeerd wees, maar as hy kleiner is as 7, werk dit reg. 9 minus 4 is 3, en 1 minus 1 is 0. Reg, nou sê Bob, bring af. Nou het ons 38. As jy jou 7 maal tafel ken, dan gaan jy weet, as ons deel of maal of tel, wat ook al, om by 38 te kom, dan weet jy, jy gaan net by 35 kom, as jy 5 keer 7 getel het. 7 maal 5 is 35. O, ek het nie genoeg plek gelos vir daai sommetjie nie. Ek is jammer, ek moes dit gedoen het. Die gedink hy gaan so lank wees nie. 8 minus 5 is 3. Wat ons nou geminus. Nou sê Bob, ons moet afbring, maar daar's niks om af te bring nie. Daar's Bob, sorry. Daarom is dit res 1. Ag, res 3. Want 7 kan nie daarin inpas nie, behalwe as die antwoord daar 7 was, nê, of 'n groter getal. So hier is die volgende een. Weer eens, 5 kan nie in 1 ingaan nie. Daarom gebruik ons die volgende getal by. Ons gaan leen eintlik. 5 gaan in 18 in 3 keer. Nou gaan ons maal om hom te toets. 5 maal 3 is 15. Minus 8 minus 5 is 3. 1 minus 1 is 0. En dan sê Bob, bring af 31. Tafels weer eens. 5 gaan in 31 in. 6 keer, né? Ons toets hom. 5 maal 6 is 30. Dan sê meisie, die oukie met die stofsuier, minus 1 minus 0 is 1, 3 minus 3 is 0. En Bob sê, bring af. Nou gaan ons weer deel. Daar is nou 15. 5 gaan in 15 in 3 keer. Gaan ons maal. 5 maal 3 is 15. Minus 5 minus 5 is 0. 1 minus 1 is 0. Dit is nogal baie lekker. As daar nie 'n res is nie, né? Julle moet versigtig wees as 'n mens hierdie langdeelsomme doen en jy wil dit toets op die sakrekenaar. Werk dit nie so lekker nie, want hy werk net met halwes of 0,3445 of allerhande snaakse goed. Maar vir interessantheid, as daar nie 'n res is nie, 'n res is soos hierso, né? Dan gaan dit nou baie lekker wees as jy wil kyk om te kyk of jou antwoord reg is. Dan vat jy daai getal. Jy het nou net gedeel, né? Maar wanneer jy hom, omdat jy gedeel het, wil jy hom toets. Maal jy om te toets. Wanneer jy gedeel het, maal jy om te toets. Wanneer jy gemaal het, deel jy weer om te toets. Dit is altyd die omgekeerde. So net vir interessantheid wil ek gou-gou, hy is hierso. Jou antwoord is nou 363 maal 5. Nou, wat sê jy, wat gaan jou antwoord wees? Die antwoord behoort te wees 1815. Kom ons kyk of julle juffrou reg gewerk het. Is dit reg? So jy kan dit lekker toets partykeer saam met die langdeelsomme werk. Onthou, dit werk nie lekker as daar 'n res was nie, maar jy kan dit lekker toets met 'n maal wanneer dit net 'n gewone skoon antwoord is. Goed, deel 8, 5 kan nie, 8 kan nie in 5 ingaan nie, maar 8 kan in 59 ingaan. So wat is jou 8 maal tafel of jou 6 maal tafel? 7, né? Nou kom ons maal dit. 8 maal 7 is wat? 56. Dan moet ons dit minus 9 minus 6. Oeps. Is 3. 5 minus 5 is 0. Dan is dit Bob bring af 38. Nou, gaan ons weer deel. 38, dis nou naby, bietjie moeilik van die Volgende getal hier is vreeslik naby, maar is nog steeds 8 maal 4. Want as jy 8 maal 5 kry, gaan sy antwoord 40 wees, in plaas van, dan is dit te veel, né? So, 8 maal 4 is 32. Daar is ons het nou gemaal, en dan doen ons die minus. 8 minus 2 is 6, 3 minus 3 is 0, bring af 4, 64. Ken jy jou 8-maal tafel al? Onthou tog net, 64 gedeel deur 8 is 8. Ons gaan dit maal om te toets. 8 maal 8 is 64. Nou gaan ons minus 4 minus 4 is 0, 6 minus 6 is 0. En Bob sê bring af, en daar is niks om af te bring nie. En ons antwoord is 748. Kom ons doen gou-gou 'n toets. Die antwoord moet, as ons daai en daai maal, moet jou antwoord 5984 wees. So kom ons kyk gou-gou. 748. Kan julle daar sien? Maal 8 is 5984. So, dis 'n lekker manier. Ek is besig met julle breuke. Dit is moeilik om dit so oor die lig aan te bied. So ek probeer allerhande goedjies doen om dit vir julle makliker te maak, maar sodra my eerste breukeles klaar is, gaan ek dit vir julle stuur. Ek sal dit, ja, ek hoop dit, ek sal dit al Sondag kan stuur, sodat julle dit Maandag kan begin doen. Maar dit is nogal, ek moet nogal planne maak om by dit uit te kom. So, ja, gaan so lank lekker aan met julle geskiedenis en julle NW. En as daar goed is wat jy moeilik gevind het in die boek wat jy nou gewerk het, jou oefboek, gaan terug soontoe, en as daar nog tafels is wat jy nie ken nie, gaan en gaan oefen daai paartjies. Party van hulle, dit ken jy, maar daar's 'n klompie wat jou deur mekaar maak. Gaan skryf hulle neer en oefen hulle 'n paar keer sommer net. En dan gaan ons aan, want jy sal gaan sien met breuke is dieselfde ding as deel, en deel is dieselfde ding as maal. So jou maaltafels, jou tafels is 'n groot deel van jou wiskunde, hoor. So moenie vergeet van jou tafels nie, en dit is 'n vreeslike belangrike deel. Mooi bly en julle sal binnekort van my weer hoor.